Vriende, dis dinsdagoggend en Dr. Koenie Burger vertel toe hy en Marius Nel die boek geskryf het van Ons wil Jesus sien, het hulle dit geskryf omdat hy sê waar die saadjie geplant is, hy was in oorsee gewees en by 'n konferensie daar en toe het hy iewers oor teetyd met 'n ateës gepraat, iemand wat glad nie in enigiets glo nie. En toe sê die persoon, hy's 'n ateës want die kerk het die wonderlikste boodskap oor Christus en ons het die wonderlikste drie enige God. Hy sê maar ons glo self nie meer ons Christelike boodskap nie. Hy sê ons het self koud geraak. Hy sê en daarom het hy ook besluit om nie te glo nie. Wat 'n ongelooflike aanklag teen die kerk. Vriende, maar ek het gister voor het ons begin hier te sê, maar ons grootste bedreiging in die kerk kom nie van buite nie. Dis nie soos ons in die ou tyd geglo het van die kommunisme of van iewers iets wat jy verkeerd gedoen het. Nee. Die grootste bedreiging van die kerk is van binne die kerk self. Omdat mense bloot net lou geraak het, omdat hulle nie meer glo in die Christus, die Messias nie. En hy vir ons vanoggend vra in hierdie week, maar wie sê jy is ek? En wat wys jou lewe vir ander mense oor wie dink jy is ek? Vriende, ons het in die kerk het ons gesê dis altyd Christus plus iets. Christus plus die regte doop of Christus plus die regte bevryding of Christus, daar's altyd 'n plus. Dit kan nooit net Christus wees nie. En wat ons vandag vir mekaar wil kom sê is dat om Christus te volg en soos hy te wees gaan ons radikaal in hierdie wêreld maak om sy kruis op te neem en hom te volg. Dis juis wat ons anders maak. En dan hoef ons nie nog Christus plus iets te bring nie, want in die kerk was hierdie plusse was die goed waarin ons altyd vasgehou het. So Jesus Christus plus op die regte bank in die kerk sit. Jesus Christus plus die regte doop mee gedoop word, klein of groot doop. Jesus plus dat jy bevry moet word. Jesus plus dat jou klere drag op 'n Sondag moet reg wees. En vriende, dis hierdie plusse wat vir ons gemaak het dat ons nie meer op die Jesus boodskap volg nie, fokus nie, dat ons nie meer hierdie Christus onverskrokke navolg nie. Want jy sien, dit is soms te moeilik, want dit beteken dat ons vyande moet seën en dat ons linkerwang moet draai en dat ons die tweede myl moet stap en dat ons moet klein raak as ons wil groot wees. So dit is eintlik soos ek ook gister gesê het, makliker om die vertikale as om by Jesus stil te raak en aan sy voete te sit as om by die horisontale as van die kruis uit te kom en om Christus vir die wêreld te gaan wees. Mag ek en jy dit doen ook vandag en mag ek en jy ons geloof asemhaal en mag ons daar weet dat dit nie Christus plus iets is nie, maar dat Christus identiteit en wie hy is.